Johan, voorreg om hier te wees. Welkom. Dis dan pragtig mooi, hierdie ou herehuis en die Parel, noem hulle die Parel Rock, Parel Rock, Paul Rock, ja, Paul Parelberg, ja. Parelberg hier agter ons. Ja. Dis ikonies Dit is. en Grand Rocher is ikonies. Jy sal 'n tydjie hierso. Dis 'n unieke plek. Ek 24 jaar hierso, so ek het die voorreg om 24 jaar hierdie uitsigte gehad het al. Ja, dit raak seker nie oud nie, nee. Nee, dit raak nie. Nee, elke dag wat jy inry hierso en jy sien hierdie pragtige herehuis, dis net absoluut asemrowend. Daar's 'n klomp komponente, want die herehuis is mos nou ikonies. Dis hy. Jy het die druiwepriele hier rondom, jy het die ou akkerbome en dan die briljante blyplek en jy kan die berg kan nie Dit is verbeter nie. Ek is ongelukkig, moet ek sê, ek dink ons het die beste uitsig op hierdie berg in die Parel. Die ander plase kan maar hulle uitsigte is nie so goed soos ons nie. En natuurlik hierdie uitsig oor die Drakensteinberge hier voor ons is net absoluut ongelooflik. Nee, dit is 'n unieke plek en 'n pragtige stoepie so, mense is nog besig maar so ietsie te nuttig daar op die stoep en dit is wat ook by Grand Rocher gebeur is. Dit is eintlik nou die kruks van hom amper is mense kom bly hierso en hulle is welkom en Namibiërs kom ook gereeld. Gereeld.